So kom lê my neer, wys my wat ek mis. My liefde vir musiek het maar begin in 'n klein huisie in Erasmus Kloof waar my pa Black Sabbath plate geluister het en Led Zeppelin en dan my ma my bietjie gesis na die tyd met Lorika Raag se Die Gang en al daai mooi goeters soos Lucas Maree se Kiekies konsert. So ek het 'n baie goeie balans gehad van Engels en Afrikaans. Ek het nog steeds daai rock and roll gees in my wat nie wil geblus word nie. Maar ek moet sê die Afrikaanse kant van my ma af het 'n baie groot rol gespeel. Ek onthou sy het my altyd vertel toe ek nog in haar maag was, het sy fisies met die boksgitaar op haar maag gesit sodat ek kan hoor hoe speel sy. En ek dink so deur die storie het ek maar 'n baie groot liefde vir instrumentasie gekry en so ook vir skryf. Dis 'n interessante storie. Ek het nooit vir ander ouens eers geskryf nie, want ek het nie gedink ek het dit in my nie. Ek het lank my eie goeters opgetree. Ek het vir 'n jaar lank saam met Jan Blom op die pad opgetree, waar ons die hele Suid-Afrika plat getoer het. Ons het so klein produksie gehad wat sy naam was Psalms vir 'n digter. En so mee het ons die hele land plat getoer. En toe na dit besef ek, hoorie, maar ek gaan ergens langs die pad gaan ek moet begin geld maak want ek begin ook maar vooruitdink soos enige jong man. En ek het vir teen Jordaan raak geloop een aand in 'n nagklub genaamd Presley's in Pretoria. Is maar al die verlore siele heen gaan 3 uur die oggend as niks meer oop is nie. En my pelle het heeltyd by Teens aangehou. Teens, luister net hierdie man se liedjie, maar ek dink toe die ou gaan nou glad nie luister nie, want dit is ons, ek meen is 3 uur die oggend. Wat sou as 'n ou na jou toe kom sê, hoor, kom luister gou my CD in die kar, dit gaan bietjie dodge klink. En hy kom toe en hy sê speel asseblief die liedjie, maar ek dink hy het dit ook maar ook gedoen om nou almal stil te kry. En ek het toe Jasmijn Katrein opgeneem en hy luister toe Jasmijn Katrein in die kar en hy sê vir my, wel, dit is 'n ongelooflike lied. Gaan ek omgee as ek het opneem as hy my lied opneem op sy album. En dit was toe op die Roeper album. En 'n week later toe bel hy my en hy vra toe vir my, hoorie Appel, kan jy vir my ietsie met 'n bietjie meer van 'n kommersiële kant gee? En ek sê toe vir my, ek gaan probeer, maar ek kan jou niks beloof nie, want ek het nog nooit daai wêreld betree nie. En ek gaan toe en ek gaan skryf 'n lied genaamd Sal jy bly en vir Appel en Ei. En die lied was toe 'n ongelooflike weghol sukses vir Teens gewees en van toe af toe ek 'n skrywer. En ek dink so 'n maand later het Ewald Koleski my gebel. En hy sê, wil jy kom vir 'n meeting asseblief, of 'n vergadering. En ons kom al by mekaar en hy sê vir my, Appel, waar sien jy jouself in die volgende paar jaar? En ek was op daai oomblik maar 25, was nog steeds in die partytjie by van my lewe gewees. So ek het nie 'n antwoord op daai vraag gehad nie. En toe sê hy vir my, hoe voel dit, hoe gaan ek haar voel om bietjie saam met hom te skryf en bietjie te sien hoe die skryfding werk? En wat toe gebeur is, toe nooi hy my vir 'n skryfsessie by sy huis. En ek jaag toe deur na sy huis toe, kyk, maar toe bly ek op die plaas. So ek ry van die plaas af en ek jaag deur om nou saam met Ewald Koleski te gaan skryf, maar hier so halfpad voor ek by Monument Park uitkom. Toe besef ek het nie iets om vir hierdie ou te speel nie. Dit gaan ons nou bietjie jammer vir die woord, maar dit gaan nou slapgat lyk as ek niks het om vir hom te speel nie. En in die kar, soos dit val so in my skoot van bo af, toe skryf ek die koorgedeelte van Superhero vir Eden. En soms so oor die foon. En ek gaan toe na sy huis, ek sê vir hom, Ewald, ek het 'n idee. Ek het nou so lank gewerk aan hierdie, maar ek het nie lank gewerk, ek moet lyk asof ek voorberei is. En toe sê hy, dis 'n ongelooflike groot song, en toe kom hy Superhero van Eden uit. En na dit, toe skryf ek, en hy, Dis Hoe Ons Rol vir Jay, ons het daai hele Dis Hoe Ons Rol album geskryf. Toe skryf ek Koue Voete, Warm Liefde vir Bok.
toe nader Johan Foster my en sê vir my, hoorie, wil ek nie maar iets vir Karlien van Jaarsveld ook skryf nie. En toe skryf ek Hande van Karlien van Jaarsveld. En van daar af was dit die een treffer na die ander, naweek lyfie, daar vat hy, was so baie om te noem, ek vergeet skoon het partykeer, jy weet, en ek moet sê, my hoogtepunt van my skryfloopbaan was om die titelsnit van die Lori Karel album te skryf, Wals Willemien. En ek het nog 2 songs vir haar ook geskryf. En dan ander groot suksesse vir my is natuurlik die meerderheid van die Joe Black album, wat so ongelooflik goed gedoen het nou by die Gumas. Daar is niks, geen geld, geen pryse, geen benoemings, wat daai gevoel kan kry van, wanneer jy jou siel met 200 mense, vreemde mense kan deel in 'n teater, en hulle is so stil, dat jy 'n speld kan oorval, en dan na die tyd klink dit soos 'n donderstorm wat losbreek. Met Afrikaans is dit net, dit is 'n regtig moeilike taal, en om daai spesifieke woord te kry, is om soos daai perfekte kleur te kry, wat jy nou op jou meesterstuk gaan verf, en dit is kuns. En dis hoekom ek dink, dit is so skraal deesdae, dat jy die perfekte sang kry, wat die ongelooflike Afrikaans in het. Kyk, jy vang my ongelooflik met liriek. Die melodie en alles is ongelooflik in die produksie, maar as jy nie daai liriek het wat die siel gryp op intrapslag nie, dan kan jy vergeet. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.